Hallo vriende, hier is sommer so 'n impromptu ding. Ons is in Parys. Hier by die Louvre wat die grootste museum ter wêreld is. En toe ek en hoe die deurlopers ons nog redelik beïndruk gewees met die kuns en die werke wat hier is. En veral die impak van Christus op die geskiedenis. Toe het ek gevraag sê, kom ons maak 'n reeks oor Christus se impak op die geskiedenis van die wêreld in terme van tyd. En maak dit vas in die skrif. So gaan kry gou iets rustigs. Ons is nou by julle, gaan so 'n paar video's maak oor die impak van Christus op die geskiedenis. Nou weer terug by julle. Jesus nou weer terug. Ons gaan dis sommer 'n impromptu video hierdie. Ons sal later 'n bietjie vertel van 'n storie wat ons gehad het hier in Frankryk, maar dit sal ons nou maar heeltemal vir alles los. Ek wil net met julle gesels oor my indrukke hier by die Louvre met al die mense wat so raas. Pragtige teks in die Bybel wat ons lees in Jesaja 7 vers 13 tot 14 sê hy die. Toe sê Jesaja: "Luister geslag van Dawid, is dit nie vir julle genoeg om mense te vermoei nie dat julle my nou ook my moet vermoei nie?" Dan sê die Here sal daarom self vir julle teken gee. 'N jong vrou sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring en sy sal hom Immanuel noem. Sy sal hom Immanuel noem. Ek graag fokus net op daai woorde. Immanuel, reeds beloof is in die Ou Testament en ook die betekenis wat dit het vir die tyd waarin ons vandag ook leef. Nou, ek het julle sien ons hier by die Louvre, ons het so 'n paar fotos vir julle wys ook daar. Ons gaan kyk na die kunste van die Grieke en Italianers en die geskiedenis van die Romeine en onder al hierdie mense wat so geskilder het, en ons het toe nou daar vir Antimona gaan kuier daar. Ek gou vir julle foto's wys van Antimona ook. Maar wat ons beïndruk het, is hoeveel skilderye is oor Christus as 'n seentjie en as die gekruisigde, baie min oor sy opstanding, maar baie oor sy geboorte. Daar is nêrens 'n mens, God mens, wat so impak op die geskiedenis van die wêreld gemaak. Die nêrens, daar's nêrens so baie skilderye gemaak oor die wyse waarop die geboorte van Christus en die verhaal van Christus mense se harte aangegryp het. Mooi Bybelse verhale wat uitgebeeld word, waarvan die meeste gaan oor die geboorte van die Here Jesus Christus. Ek hoef nie te gaan kyk na manuskripte om te bewys iemand soos Jesus was gebore nie. Ek kyk net aan die kuns en hoe dit mense se harte aangegryp het. En dit wil ek graag by julle laat. Die impak, die grootste impak van die mens, of vir die mens, was die geboorte en die koms van Christus. Daar was niks groter as dit gewees nie. En tot vandag toe nog, raak die lewe van Christus ons harte aan. Is dit nie kosbaar nie? Kom ons berei ons self voor vir Kersfees. Hierdie is nou 1 Desember. Ons berei ons harte voor vir Kersfees en ons dank God vir die impak wat hy op ons lewens gehad het. Ons dien 'n wonderlike God. Iemand wat sy seun vir ons gegee het. En wat vir my wat ook baie erg uit, ten minste uitgebeeld word spesifiek, is die kruisiging van die Here Jesus. Oral kan jy al die mooi details sien hier, die skildery wat Bybelsgebonde is oor hoe die Here Jesus gekruisig is vir jou en vir my. Maar kom ons fokus net op die geboorte dan. Hy sê, noem hom Immanuel, God met ons. Jesus is vir ons en met ons. Kom ons bid net saam. Here, baie dankie dat U vir ons gebore is, dat ons kan sê Immanuel. En verstaan wat beteken dat U is by ons. Ons eer U daarvoor. Ons dankie vir Kersfees wat ons voorlê. Ons dankie Here vir die viering van die geboorte. Seën ons asseblief van hierdie volgende paar weke met hierdie insetsels en laat U naam verheerlik word ook hier in ons. Ons eer U daarvoor Here en ons dankie. Amen. So met hierdie gaan ons julle saamnooi met ons hier in Frankryk. Ons is so dankbaar ons mense wat ons sponsor. Ons is hier. Ons gaan vir julle mooi stories vertel en julle so saamneem op hierdie toer. Mag die Here vir julle seën en mag dit ons voorberei vir Kersfees ook. Totsiens. Tot ons volgende week mekaar weer sien. Wees lief vir die Here want hy is lief vir ons.